Jou sportnuus vanmiddag begin met boks. Brittanje se Anthony Joshua gaan sy wêreldswaargewig titels verdedig teen Rusland se Alexander Povetkin die 22ste September op Wembley Stadion in Londen. Die 28-jarige is nou die Wêreldboksvereniging, Internasionale Boksfederasie en Wêreldboksorganisasie swaargewigkampioen na 'n eenparige punteoorwinning oor die Nieu-Seelander Joseph Parker in Maart in Cardiff. Sri Lanka se cricketkaptein Dinesh Chandimal asook hulle afrigter en bestuurder is geskort deur die internasionale cricketraad na hulle balpeterskandaal. Hulle het al drie skuldig gepleit dat hulle optrede teen die gees van die sport was tydens verlede maand se toets teen die Wes-Indiese eilande in St Lucia. Hulle is geskort vir 4 eendagwedstryde en 2 toetse nadat hulle alreeds ook die eerste toets teen Suid-Afrika misgeloop het, wat Sri Lanka natuurlik gewen het met 278 lopies binne 3 dae. En die Proteas se draaibouler Tabraiz Shamsi het intussen teruggekeer na Suid-Afrika toe vir persoonlike redes in die middel van die Sri Lanka toer. Is 'n groot terugslag vir die Proteas met die tweede toets wat Vrydag begin in Colombo.